Goeiedag almal en welkom by ons tweede wolkskool uitsending hierdie week vir die wiskunde klasse. Ons gaan vandag bietjie verder uitbrei oor hierdie nuwe onderwerp van ons calculus en vandag spesifiek kyk ons na differentiasie. Net vir en geval jy enige van die vorige werk gemis het, onthou daar is op YouTube die eerste week se werk nog beskikbaar in video's, analitiese meetkunde en wat ons in die tweede week gedoen het. Ons sogefier video's van die funksies en dan natuurlik is gister se video wat inleidend praat oor calculus ook beskikbaar op YouTube. Ek stel voor as jy tyd het om seker te maak dat jy deur al hierdie video's kyk, um, as jy dalk iewers van hulle gemis het en al ek het jy nie jy gelees gemis nie, maar ons van dit wat nog nie mooi duidelik is nie, as jy altyd welkom om net weer 'n keer deur te gaan kyk en so saam uit te werk. Ons trek tans in ons beplanning by die hoofstuk wat sê diferensiaalrekeninge, wat 'n afdeling is van calculus. En ons het gister so vlugtig begin gesels oor wat die konsep is van hierdie limietwiskunde calculus. So, calculus, soos ek gister gesê het, is net nog 'n veld in wiskunde, maar 'n spesifieke veld waar ons veranderinge in wiskunde toepas. So daar is neigings, sekere getalle wat ons sekere ander getalle toe neig en dan op daai manier kan ons sekere praktiese dinge daarmee gaan uitwerk. Soos byvoorbeeld in calculus het ons twee hoofafdelings wat ons noem integrasie en diferensiasie. Op skoolvlak doen ons nie enige integrasie nie, ons doen net die diferensiasie gedeelte. Maar basies wat dit beteken, integrasie, weet jy, van gister af skaan ons die oppervlakte onder 'n grafiek gaan bepaal deur klomp kolommetjies in die grafiek te gaan skets, klomp reghoeke en dan die oppervlakte van al daai reghoeke saam te gaan bereken en dan die breedte van hierdie reghoeke telat neig na 0 toe. Wanneer oomliks al hierdie reghoeke se breedte so te sê 0 is, dan gaan ons baie naby aan die oppervlakte kom wat onder hierdie grafiek lê. Dan die diferensiële wat ons gister gekyk het, is hoe ons die helling kan bepaal van 'n raaklyn by 'n willekeurige punt aan enige funksie. Ons het dit bereken deur twee aparte punte te kry en dan die afstand tussen die twee punte te laat neig na 0 doen. Kom ons gestels het gou vlugtig oor hoe hulle hierdie vir ons kan vra, dat hulle kan vra om Die proses wat ons diferensiasie noem, is die om die helling te bepaal van 'n raaklyn by 'n punt. Hulle kan ook verwys dat ons moet die afgeleide bepaal. So die afgeleide kan ons bepaal deur hierdie formule te gebruik of hulle kan vra van die helling by 'n punt of die tempo van verandering. Al drie daai beteken presies dieselfde en die proses wat ons gebruik om dit te doen noem ons diferensiasie. So wanneer jy 'n funksie diferensieer dan kry jy sy afgeleide of jy kry sy helling by 'n punt of jy kry die tempo van verandering van hierdie funksie. So die proses se naam is diferensiasie en soos ek sê, dis een van die vleuels van calculus, die enigste vleuel wat ons in matriek nog gaan kyk. Gister het ons gekyk na nou hierdie voorbeeld oor hoe om die helling van 'n raaklyn aan die funksie x² te kry by die punt 1. So wat jy nou weet is in plaas daarvan dat hulle vir jou vra bepaal die helling van 'n raaklyn aan die funksie by 'n spesifieke punt, kan hulle net sowel vir ons vra bepaal die afgeleide van die funksie by daai punt. So ook kan hulle vir ons sê bepaal die tempo van verandering van die funksie by daai punt. En natuurlik kan die hele vraag herskryf word deur te sê ons moet die funksie diferensieer. So Om die helling te bepaal of die afgeleide te bepaal of die tempo van verandering te bepaal is presies dieselfde as om die funksie te diferensieer. So ons gaan rondspring tussen hierdie verskillende maniere om dit te vra wat almal presies dieselfde beteken. Sou so hom net kop soos ek sê, as ek jou vra om iets te diferensieer, kan dit enige een van die bogenoemde drie beteken. Behaal die helling van die raaklyn van daai funksie by die punt x Ons het gister ook gesien as jy hierdie standaard parabool gaan teken x kwadraat gaan hy lyk like soos daai. So as ons nou die helling wil gaan kry by die punt waar x1 is, beteken dit daar op die parabool waar die parabool se x-waarde gelyk is aan 1 wil ons graag bepaal wat gaan die helling wees by daai spesifieke koël. So ons wil weet wat is die helling van 'n raaklyn as ons hom op daai koël gaan teken. As ons bietjie nader kyk en ons gaan sê nou ons het hier een punt. Ons weet ons gaan daai formule gebruik waarop ons gister ook gekyk het. Basis wat hierdie formule vir ons sê is ons gaan die verskil tussen twee y-waardes kry en dit deel met die verskil tussen twee x-waardes. Want dit gaan vir ons die helling gee tussen daai twee punte. En dan gaan ons die afstand tussen die twee x-waardes laat neig na 0 toe. So hierdie limiet hier vooran beteken daai h neig na 0 toe. So nader aan mekaar kom. En nader kan ons kom by die amptelike helling van hierdie funksie as haar raaklyn is by 1. So ons het eerstens 'n punt die punt 1 en sy uitsetwaarde is natuurlik as jy 1 in die funksie ingooi, so dis daai y-waarde. Dankies, ons 'n ander punt baie naby aan na haar 1. Kom ons sê ons kies om net so klein eentjie weg van die 1 af, so H1 hier weg van die 1 af. En dan wat ons gaan doen is ons gaan hierdie formule gebruik om eerstens die helling tussen hierdie twee punte te gaan bereken. As ek die helling tussen daai twee punte het, dan kan ek daai twee punte, die afstand tussen hulle, laat kleiner en kleiner en kleiner word tot die twee punte basies op mekaar lê. As jy twee punte op mekaar lê, dan weet ek ek kry presies wat die helling sal wees by daai punt as jy 'n raaklyn aan daai punt sou trek. So, kom ons gaan doen gou dit. Ons weet hier ons werk met die punt 1. So ons gaan daarsou die uitsetwaarde, die y-waarde benodig waar 1 + h is. So hier is ons 1 + h, ons wil daai y-set waarde bereken. En daai stel die y-waarde voor Vir x1 is so hierdie punt 1 sy insetwaarde wat ons al kan sien op die prentjie gaan 1 wees. Maar kom ons gaan bepaal dit. So, f van 1 beteken ek gaan nou 'n 1 in my funksie se insetwaarde invang. So in plaas van x kwadraat word dit 1 kwadraat. So die antwoord is 1 as ek werk met f van 1 + h beteken dit nou my insetwaarde gaan ek met 1 + h vervang so in plaas van 'n x kwadraat staan nou 1 + h kwadraat en as ek daai kwadraat dis ek kan uitmaal gaan ons met hierdie drie term sit so daai een stel die y waarde voor by as x 1 is en daai drie term stel die y waarde voor as x 1 + h is Kom ons vervang dan hierdie daan f van 1 terug en hierdie vervang ons daan f van 1 + h in. As ons dit daar so in vervang, kan ons sien dat die afstand tussen die twee y-waardes word dan voorgestel deur wat daar bo die breek staan en die afstand tussen die twee x-waardes wat ons hierbo sketsin moet h wees, so dit stel daai punte onder voor. So hierdie breek gee vir ons dan die gemiddelde helling tussen die blou kol en die rooi kol. Ek sien daai 1 en -1 ge mekaar wegdeel. By die oorblywende twee terme kan ek 'n H gemeenskaplik uitdeel dat hy so lyk. Like. En nou kan ek die twee H's wat bo en onder staan met mekaar laat uitdeel. Hierdie hoekom dit belangrik is, jy sal sien hierdie limiet wat daar vooraan staan, hy staan vir elke stap of vir elke breek in elke stap, want ek kon nog nie die limiet toegepas het nie. Ek kan hom nie hier toepas nie want ek deel met H. So as ek die H hier laat neig na 0 doen, dan gaan die deler onderneig na 0 toe wat beteken hierdie breuk gaan neig na iets wat ongedefinieerd is daarom moet ons sorg dat ons hierdie h wat onder die lyn is kan wegkry hiersole kan ons nou sien ons kan die h onder en bo met mekaar wegdeel en dan bly daar net 'n 2 + h oor nou as die h nie meer onder is nie nou kan ons hierdie limiet gaan toepas wat beteken dit as ons hierdie limiet toepas so dit wat hier voor die hakies staan is 'n instruksie hierdie instruksie sê 2 + h die h moet neig na 0 toe. Wat beteken as ons daarna kyk, kan die h begin by 'n baie klein waarde en al hoe kleiner raak. Die h raak so klein dat ons hom net kan gaan skryf as 0. Hy kom so naby as 0 dat ons hom in ons wiskunde kan aanvaar dat h dan gelyk gaan wees aan 0 of baie naby aan 0. So as ons daai twee punte na mekaar toe laat neig, ek laat die h waarde neig na 0 toe, dan sien ons Die afgeleide van hierdie funksie f aksent van 1 gaan 2 + 0 wees want die h wat ons nou net met 'n 0 vervang. So, die afgeleide of die helling van hierdie funksie waar x1 is, gaan gelyk wees aan 2. So daai rooi lyn wat daar loop, het 'n helling van 2. Hierdie spesifieke voorbeeld het nou vir ons 'n punt op die funksie gevra. Ons wou geweet het wat die helling sal wees van 'n raaklyn by die punt waar x1 is. Ons kan dit natuurlik gaan uitbrei na nou 'n algemene vorm toe waar ons vir jou die vraag vra bepaal die helling van hierdie selfde funksie, maar by enige punt. So by enige punt, so ons gaan nou 'n algemene formule kry vir hierdie funksie se helling by enige punt van x. Dan verder sê die vraag vir ons gebruik eerste beginsels. So Eerste beginsels is dit wat ons nou net in die vorige vraag en gister gedoen het. Eerste beginsels beteken ons moet die limietformule gebruik. So ons kort twee punte en dan gaan ons die twee punte na mekaar toe laat neig. Eerste beginsels. Ons gaan môre kyk na 'n vinniger korter manier om hierdie reg te kry, maar wanneer daar vir jou staan gebruik eerste beginsels, weet jy jy moet die limietformule gebruik. Hierdie sinne vir ons ons moet Ek wil graag 'n formiele kan kry vir 'n helling van hierdie prentjie by enige punt. So, as ons nou hierdie prentjie kyk en ons skuif hom so rond. Nou gaan ek hierdie punt 1 kies nie, ek kies net enige ander punt. Ons kies sommer die punt x daarsom. So ons wil nou 'n raaklyn gaan kry daar by die punt x. So ons weet as jy my insetwaarde x is, dan nou gaan my uitsetwaarde f van x wees. En nou wil ek 'n ander punt kry ook op hierdie prentjie. Kom ons sê ons kies daar 'n ander punt en ons kies hom net so 'n haplakies weg van x af. So ons gebruik nou nie meer 1 nie, ons gebruik nou 'n x want ek vir algemeen nou hierdie formule. As ek daai nou so gaan bepaal het, weet ek wat ons eerste gaan doen is ons gaan kyk wat die helling is tussen hierdie twee punte. Dit word voorgestel deur daardie breuk daar, daar verskil tussen die y-waardes, verskil tussen die x-waardes. En as ek die helling tussen hierdie twee punte kry, dan gaan ek die afstand tussen die punte met hierdie limiet nader aan mekaar laat neig en hoe nader dit aan mekaar kom hoe nader gaan hierdie lyn dan kom aan die am, die regte helling by die punt x. Hierdie punt x kan nou enige plek op hierdie prentjie lê. Ek het hom net self hier gekies tussen 0 en 1. Maar ons kry 'n algemene formule nou vir daai punt x, so hy kan enige plek lê op hierdie skets. So Kom ons gaan kyk nou na nou hierdie formule. So wat kort ons? Ons kort f van x + h en ons kort f van x. So om f van x + h te bereken en f van x te bereken, kom ons skryf dit eers aan so na die kant toe. f van x beteken ek wil weet wat daai funksie se uitset waarde gaan wees as jy inset worde. X is en hy is klaar in daai formaat. So as jy die x met 'n x vervang, bly dit net die x, so x kwadraat. En in die onderste geval ek wil nou kyk wat die uitsetwaarde gaan wees as ek die insetwaarde x + h maak. So daai x² gaan hy nou in plaas van 'n x² gaan dit nou 'n x + h² wees. x + a² wat jy weet jy kan daai kwadraatlysakie gaan uitbrei. Die x maal met die x gee vir ons x², die h maal met die h gee vir my daai h² en die x en die h maal met mekaar en dan nou gaan twee sulke terme wees, so dis 2xh. So hierdie x kwadraat stel net die uitset waarde voor. Dis stel daai y waarde voor. Hierdie drie term wat hier staan, stel die y waarde voor as ek 'n x + h in my funksie ingooi. So kom ons gaan vervang hierdie twee waardes dan terug in daai limietformule daarbo. So Daai is die y1 ywaarde, daai is die ander ywaarde, ek gaan hulle my met mekaar aftrek. My doel hier is om éventueel daai limiet toe te pas en om daai limiet toe te pas, weet ek, ek kan nie h onder die lyn hê nie, want ek kan nie h na 0 toe laat neig as ek met hom deel nie. Hierbo uit daai vier terme kan jy sien die heel eerste term is 'n x kwadraat, die laaste term is 'n minus x kwadraat, so hulle gaan mekaar wegminus. Dan gaan daar twee terme oorbly in die middel. Daar het twee terme, 2xh + h², het 'n h wat ons gemeenskaplik kan uitdeel. So, as jy x² te mekaar weggemeenis het en jy het h gemeenskaplik by die middelste twee terme uitgedeel, dan vereenvoudig jy die breuk na dit toe. Daar's bo een term, 'n h wat maal met 2x + h en onder een term, een h. Hierboorde jy net kan sien omdat ons een term bo die lyn en een term onder die lyn het, kan die h en die h met mekaar wegdeel. So dit wat oorbly is 'n 2x + h. Kan ek nou hierdie limiet toepas? As ek nou hierdie limiet gaan toepas, ek kan hom toepas want ek deel nie meer met h nie, so wat nou gaan gebeur is ons gaan hierdie h nou laat neig na 0 toe, so ons gaan hierdie punt al nader skuif van die ander eene tot hy éventueel op hom lêem. So hierdie h gaan so naby aan 0 kom dat ons kan om vervang met 'n 0. Wierens maak sekerie Daai instruksie wat sê ons moet h d na 0, het die in hierdie stap nou weggeval, want ek het die h nou vervang met 'n 0. So die oomblik as ek die, die limiet toepas, dan moet hy nie meer voor aan die hakkie staan nie, want ons het die h nou vervang met 'n 0. En dan kry ons dat my afgeleide f aksent x gelyk is aan 2x. So hierdie funksie se afgeleide is 2x. So die helling van enige punt is 2x. Wat presies beteken dit nou op 'n visuele vlak? So, ons weet nou dat die helling van hierdie funksie by enige punt deur hierdie hellingsformule verduidelik kan word. Daai sien ons as die hellingsfunksie f aksent x of ons praat van die afgeleide. So ons het daai ding gedifferensieer toe gee vir my daai ding. So as ek en jy nou wil bepaal wat die helling gaan wees van 'n raaklyn hier by die punt -2. Nou hoef ons nie weer uit eerste beginsels daai hele proses te gaan doen van die limietformule te gebruik nie. Al wat ons nou kan doen, ons het klaar die hellingsformule, ons weet klaar wat die helling is van hierdie funksie op enige punt. Die punt is men 2, so ek gaan net 'n -2 in hierdie x in vervang. 2 maal -2 is -4. So ons kan sien dat hierdie helling van daai raaklyn gaan -4 wees. En dit maak logies sin, so jy kan sien hy loop redelik stil afdrand. Sien nou, ons wil die helling van 'n ander punt gaan uitwerk, soos byvoorbeeld -1.5, so daaroor so by -3 op 2. Ons hoef nie weer die hele proses van eerste beginsels te gaan doen nie. Ons kan nou net hierdie hellingsformule gebruik en daar waar sy x-waarde 'n -3 op 2 gaan invervang. As jy 'n - 'n -3 op 2 daar invervang, dan sal jy sien nou opbly net 'n -3 oor. Sy so helling van hierdie raaklyn by die punt -3 op 2. Die helling kan minus 3 wees. Net so kan ons gaan kyk wat gaan die helling wees by -1. Ons het klaar die hellingsformule. So wat doen ons? Ons vervang 'n -1 in. Dit gee vir my -2. So wat is die helling van hierdie raaklyn? Is -2. As ons nog verder, we gaan kyk wat dink jy gaan die helling wees van die raaklyn hier by die punt x gelyk aan 0? Ek kan klaar sien dat daai raaklyn, soos hy daar les helling moet 0 wees. Maar kom ons gaan vervang die punt 0 in hierdie hellingsformule in. Dan sien ons 2 * 0 gee vir my 0. So wat is die helling van hierdie raaklyn? Is 0. As ons nog aan beweeg en ek wil gaan kyk wat die helling is van 'n raaklyn daar waar x 0.5 is. So jy kan sien hier begin die helling nou positief raak. So die grafiek raak stygend. 2 * 0.5. Ek het die x-waarde gaan in vervang ons kry 1. So die helling van hierdie reguit lyn is 1. Net so kan ek hierdie punt nog verder aan skuif. Ek kan er hom nog enige plek op hierdie skets skuif. Wat is die helling by die punt waar x2 is? So ons vervang nou 'n 2 daar in my hellingsformule in. 2 x 2 gee vir my 4. So die helling van hierdie lyn gaan dan 4 wees. So wat ons hier nou gedoen het is ons het nou in plaas daarvan om van uit eerste beginsels die aland te hamba pol by 'n spesifieke punt soos 1 of 2 of -3 het ek nou vanuit eerste beginsels net die algemene hellingsformule gaan bepaal daai ding wat daar staan wat ons noem die afgeleide en toe ek hom bepaal het kon ek letterlik enige x-waarde gaan invervang het en dan gee dit vir my die helling by daai spesifieke punt van hierdie parabool kom ons kyk nou na 'n paar voorbeelde bepaal die helling van die funsie f(x) wat 2x + 3 is by enige punt. Gebruik eerste beginsels. So, eerstens sien ons ons werk hier met 'n reguit lyn. Ek is redelik seker daarvan almal van, van julle kan dadelik sien dat hierdie reguit lyn se helling gelyk is aan 2, 2 * x + 3, so wat se helling van hierdie reguit lyn 2. Maar hierdie vraag vra spesifiek gebruik eerste beginsels. Wat beteken dit as hulle vra gebruik eerste beginsels? Dit beteken ons gaan hierdie limietformule gebruik. So ons word die afstand tussen twee y-waardes kry, die afstand tussen twee x-waardes en dan daai afstand wat neig na 0 toe. So kom ons gaan doen dit met hierdie reguit lyn. Ons weet klaar wat sy helling moet wees, maar kom ons gebruik eers die beginsels om te gaan kyk wat die helling volgens dit is. Wat sal f(x) wees van hierdie funksie? So my insetwaarde is nou x, so hy bly presies dieselfde daai x verander ek na x toe hy was reeds x 2 so bly 2x + 3 wat sal die huidige waarde wees van f van x + h so nou vat ek 'n x + h en ek gaan gooi hom daar in die x se plekkie in en ons sien daar staan nou 2 * x + h + 3 so in plaas van 2 * x staan daar nou in die x se plek 'n x + h nê nee, hierdie ding in die hakkie het ek net daar by die x gaan ingooi hierdie hakkie wat ek kan vereenvoudig Ons kan dit 2 inmaal, so dit word 2x + 2h + 3. So hierdie stel wederom my y-waarde voor by x en hierdie stel my y-waarde voor by x + h. So kom ons gaan vervang hierdie terug in daardie formule in. Hierso kan ek sien f(x), daar sou ons twee terme. Omdat daar twee terme is, stel ek voor jy gebruik hakies hierso anders mag jy dalk 'n teken fout maak met daai minus. So f van x is twee terme so minus byde die terme hè altoe met me saam in die hakkie staan. As ons hier nou kyk, daar's 'n 2x + 2h + 3 - 2x - nog 'n 3. So daai 2x en hierdie -2x gaan mekaar wegminus. Hierdie +3 en daai -3 gaan mekaar wegminus. En al wat gaan oorbly is daai 2h bo en onder die lyn nog steeds die h. Ek kan nog steeds nie hierdie limiet toepas nie want ek deel met 'n h sake so kan om dit laat nêig na 0 toe nie want ek deel op ulik met hom. Maar nou da nadat ek my gelyksoortige terme van mekaar afgetrek het, kan ek sien daar's een term bo, een term onder, so die h en die h mekaar uitdeel en al wat gaan oorbly is 'n 2. So nou gaan ons hierdie limiet toepas. So elke h wat binne in hierdie hakie staan, gaan ek laat nêig na 0 toe. Aangesien daar nêrens binne in die hakie 'n h is nie, Mog dit reg sê of kom dat neig na 0 to of nie? So as hy na 0 toe neig, wat gaan hierdie antwoord bly? Nog steeds 2. So omdat daar net staan 2 + h of 2 - h of 2 en nog iemand ander term met h en as hy h na 0 toe verander, dan bly hierdie antwoord net 2 en dit beteken dan hier dat die afgeleide van hierdie reguit lyn gelyk is aan 2. So die helling by enige punt gaan gelyk wees aan 2. Wat beteken maakie sôk wat ek hier 'n x gaan ingooi nie, die antwoord gaan altyd 2 wees. En dit kon ons gesien het vir my aanvanklike funksie. Wat is die helling van hierdie reguit lyn? Is 2. Hier het ons nou net eerste beginsels gebruik in hierdie hele lange proses gebruik net om agter te kom dat die helling van hierdie reguit lyn oral 2 gaan wees. Kom ons kyk nou nog 'n voorbeeld. Behaal die afgeleide van die funksie f(x) wat gelyk is aan -4x + 5. Gebruik eerste beginsels. Hier gaan ons presies dieselfde ding doen. Hulle sê ons moet eerste beginsels gebruik. So wat beteken dit? Ons gaan daardie formule gebruik. En nou wil ek weet wat is f(x + h) en ek wil weet wat is f(x). Daaroes f(x) So as ek wil bereken wat is f van x, dan gaan ek net die x so los so wat hy is, so hy bly presies wat daar bo staan. As ek nou wil gaan weet wat is f van x + h, f van x + h, dan nou gaan ek 'n x + h in daal die x raal bo gaan invang. Daar sit op een plek 'n x, so hierdie x + h vervang ek. Daarin dit gee vir my -4 maal met 'n x + h plus daai 5 wat nog agteraan staan. Hierdie -4 x + h Ek kan sien hier's 'n hakie wat maal met die -4, so ek gaan daai nou -4 in die hakie inmul. As ek -4 in die hakie inmul, sien ons daai twee terme word minus -4x minus -4a en dan bly die +5 natuurlik nog daar by hom. So hierdie stel die y-waarde voor wat ek daar gaan gebruik en hierdie stel die y-waarde voor wat ek daar gaan gebruik. So ek wil bepaal wat die verskil is tussen hierdie twee y-waardes. So ons vervang hulle terug. Dit is belangrik hierso, jy sal sien daar was twee terme in my f van x, so daarom sit ek hier hakkies voor en agter. Vir veiligheid kan jy my altyd hakkies voor en agter sit net vir ingevul. Want daai minus gaan natuurlik inmal en daai tekens verander. As ons nou kyk na die soms wat die hier staan, sien ons hier weet ek drie terme, toe daai twee terme. As die minus inmal word, word daai 'n plus 4. So hierdie -4x en daai +4x gaan mekaar uitkanselleer. As ek hierdie minus hier inmul, sien ek daai word 'n -5. So hierdie +5 minus daai 5 gaan ook mekaar uitkanselleer en dan al wat gaan oorbly bo die lyn is hierdie -4h. So bo die lyn bly dan -4 daaroor, onder die lyn bly dan die h oor. Tot nou toe kon ek nog nie hierdie limiet toepas nie want ek het gedeel met h. So ek kon nie die h laat neig het na 0 toe nie. Maar nou het ek hierdie vereenvoudig. So ek het gesien al wat nou onder en ag jy sien nou bo is een term, onder is een term, so ek kan die h bo en onder gaan uitdeel. En dan wat oorbly is daai -4. Nou kan ek die limiet toepas want hy is nie meer 'n h binne in hierdie formule nie en ek deel definitief nie met 1 nie. So aangesien al glad nie h daar binne is nie, as ek die h net laat neig na 0 toe, gaan die antwoord nog steeds net daai -4 bly. So, wat beteken dit dan? Dit sê dan vir ons dat die afgeleide, die afgeleide van hierdie funksie is -4. So die helling van hierdie funksie by enige punt is -4. En ons kan dit sien, want ons het geweet ons werk met 'n reguit lyn wat se helling -4 is. Hier doen ons die proses van eerste beginsels gebruik en uit hierdie proses sê dit kom ons toe agterkom dat die afgeleide moet -4 wees. Volgende voorbeeld. As jy bepaal die helling van 'n funksie f van x wat gelyk is aan 1 - 2x² by enige punt, gebruik eerste beginsels. So in hierdie geval sien ons nou ons werk met 'n parabool want daar's 'n x². Andersin as ons met 'n parabool werk, weet ek hierdie helling gaan nie konstant wees nie. So in die vorige 2 voorbeelde het ons twee konstantes waargeneem. In hierdie geval gaan ons nou moilike formule kry want ek weet hy gaan nie oral 'n konstante helling hê nie want dit is 'n parabool. So, ons moet 'n vergelyking gaan 'n formule gaan bepaal vir die helling van hierdie parabool by enige punt en hulle sê gebruik eerste beginsels. So jy weet, eerste beginsels beteken ons gaan hierdie formule gebruik. Verskil tussen twee y-waardes, verskil tussen twee x-waardes en dan daai onderste verskil gaan ons laat neig na 0 toe. Kom ons gaan kyk na nou hierdie funksie en ons bepaal wat f van x + h is en wat f van x is. So so sien elke keer wanneer ek dit doen, doen ek dit apart en vervanger dan weer terug in. Ek dink net dis partykeer makliker om dit so reg te kry want ons is minder lomp. f van x hier hom so 1 - 2x² jy weet as jy daai x gaan vervang met 'n x, dan gaan hy nog presies dieselfde bly. So as my inset waarte x is Dan my as my insetwaarde 1 - 2x² As my insetwaarde nou 'n x + h is dan gaan ek kyk na my aanvanklike funksie soos hy daar staan en oral waar daar 'n x is in daardie aanvanklike funksie gaan ek nou om vervang met 'n x + h. So, in my aanvanklike funksie was al so 1 - 2x², so daar word nou 1 - 2 en in plaas van x² staan dan nou 'n x + h kwadraat. Van my insetwaarde hier was x + h. Hier sit ek my twee terme. In my tweede term is daar 'n hakie wat gekwadreer word en dan hierdie hakie wat gekwadreer word word gemaal met 'n -2. Terwyl so, ek seker dat jy eers dit die hakie dan gaan uitmaal, ons gaan eers hierdie hakie uitmaal. So ons gaan die x kwadreer, ons gaan die x en die h maal en met 'n 2 maal om 2xh te kry en ons gaan die h kwadreer en dit gee vir my die laaste term. Hierdie hele hakkie is nog steeds maal -2, so ons gaan hierdie -2 met elke term binne in die, die hakkie maal om te kry 1 - 2x2 - 4xh - 2h. Daai -2 het ingemal na elke term daar. So hierdie stel dan die y-waarde voor daar waar by x en hierdie stel die y-waarde voor daar by x + h. So ek gaan die twee y-waardes in daai boonste twee y-waardes in vervang sodat ek hulle van mekaar kan aftrek. So kom ons gaan doen dit. Vervang daai daar in, daai daar in en nou onthou weer eens van die hakies want ons sit hier met 'n minus en ons twee terme daal. So hier staan ons met 'n minus 1, minus nog 'n 1, so daai 1 en minus 1 gaan mekaar wegdeel. Hierse minus 2x² daai minus maal met daai minus gaan gee dat hier 'n plus 2x² is. Minus 2x² plus 2x² so hulle gaan wegdeel. So al wat hier gaan oorbly is daardie middelste twee terme, die -4xh en die -2h². Ons kan nog nie hierdie limiet toepas nie want ek deel nog daai onderkant met H, daar's nog H. Maar soos jy kan sien uit my boonste twee terme is daar nou in elke term 'n H wat ek kan uitdeel. So as ek by die eerste term H uitdeel, skryf jy H voor, wat bly oor 'n -4x. By die tweede term, as ek H uitdeel, wat bly oor 'n -2 * H. En nou is hierdie in die vorm waar ek daai H en daai H met mekaar kan deel. En as hulle alles met mekaar wegdeel, is dit wat oorbly -4x - 2h. En nou kan ek hierdie limiet wat ek nog die hele tyd hier voorgehou het, nê, nee, want dit is 'n instruksie. Hierdie limiet wat voor elke breek staan, is 'n instruksie wat sê ek gaan nog hierdie limiet toepas. Ek het nog nie, ek gaan hom nou eers toepas. Ek kan hom nou eers toepas want ek deel nie meer met h nie. So as ek hierdie limiet toepas en ek laat die h neig na 'n 0 toe, dan weet ons Dor die term word -2 maal met 0, -2 maal met 0. Soos jy kan sien, die die instruksie wat hier voorheen gestaan het, val nou weg. So maak seker die oomblik as jy by hierdie stap kom, oomblik as jy jou h met 'n 0 vervang, dan moet jy hierdie limiet van h met so 'n peltjie onder en die 0, daai moet jy dan laat wegval, want dan het jy die limiet nou toegepas. Dit wat hierso staan, wys my dan dat die afgeleide van hierdie parabool gaan -4x wees. Wat beteken ek kan hierdie afgeleide of die hellingsformule kan ek gaan gebruik om die helling van 'n punt te gaan uitwerk wat enige punt is op daardie parabool daarsom. So as ek wil weet wat gaan die helling wees van hierdie parabool byvoorbeeld by 'n by 2, dan weet ek -4 maal met 2 gee vir my -8, so die helling kan dan -8 wees. So ek kan hierdie formule gebruik om die helling nou te gaan bepaal van enige punt wat op daardie funksie lê. Right, kom ons doen een laaste voorbeeld. Bepaal die afgeleide van die funksie f(x) = 1 op x. Weerens gebruik eerste beginsels. Hulle sê ons gebruik eerste beginsels, so ons weet ons gaan ons limietformule moet gebruik. En in hierdie geval sit ons nou met 'n hiperbool. Kan julle sien daar is 'n 1 op x. 1 op x hiperbool, so ek wil nou gaan bereken wat f van x is en ek wil bepaal wat f van x + h is. Wat sal f van x wees? Ons werk klaar hier net met 1 op x, so as ek kom die x net eks los, dan weet ek hy bly net 1 op x. So f van x sal 1 op x wees f van x + h so nou is my insetwaarde x + h so hier is my insetwaarde daaronder die lyn se so in wat gaan daai x nou verander hy verander nou in 'n x + h so daar's my een y-waarde wat ek daar gaan invervang daar's my ander y-waarde wat ek daar gaan invervang as ek die twee y-waardes dan daar gaan invervang kan jy sien f van x + h word een op x + h en f van x is net 1 op x met die minus tussen en natuurlik hierdink nou bo die lyn het ek twee breuke wat ek by mekaar aftrek so ons gaan nou met mooi koppe hoe trek mens twee breuke van mekaar af jy wil natuurlik hê dat die deler van die een breuk en die deler van die ander breuk moet presies dieselfde wees so ons kort 'n KGV tussen x + h en tussen x wat is die KGV van x en x + h is natuurlik x maal met 'n x + h. Dit gee my die KGV. So ek gaan nou hierdie breuk moet verander sodat hy onder presies soos daai lyk. Like. Onder lyk like hy nou soos 'n x + h. Met wat moet hy maal om soos 'n x maal met 'n x + h te lyk? Like? Hy moet met die x maal. So hier onder gaan ek maal met 'n x, daarbo gaan ek maal met 'n x. Met wat gaan ek hier onder en bo moet maal sodat daai deler dieselfde lyk like as hierdie KGV? Natuurlik met die x + h sag so, en hierdie x maal met 'n x + h en as ek onder maal met 'n x + h maal ek bo met 'n x + h. Kom ons kyk hoe gaan dit lyk. Daar's my twee delers. Het ek nou met mekaar gemaal, so daar's my KGV tussen die twee delers. By hierdie eerste breuk het ek onder en bo met 'n x gemal om uit daai KGV uit te kom. So daai een bo gaan ook met 'n x maal. Dis hy wat daar staan by hierdie tweede breuk -1 op x ek moes bo en onder met 'n x + h maal so daar staan nou bo -x + h so daar is hy nou so jy kan sien hier bo die lyn staan daar x - x + h daai minus maal in wat beteken die twee x se gaan mekaar wegminus en al wat bo gaan oorbly is 'n -h En nou kan ons hierdie net vir ons klein want hierdie raak nou lekker deur mekaar. So ek gaan dit net in 'n ander vorm gaan skryf. Jy is welkom om dit van die begin af te doen. Sou hierdie klomp breuke binne inbreken. vir deur mekaar geraak. So wat ek hier gaan doen is ek gaan hierdie net gaan oorskryf en ek gaan dit skryf as die die, die teller wat bo staan. In plaas van deel met a gaan ek maal met sy resiprook, maal met 1 op hom. Daar is net 'n ander vorm waarin hierdie staan. Ek dink is net makliker om te te sien soos hy daar is. En nou kan ek sien hierdie breek het een term bo en onder daai breek het een term bo en onder. So daai h wat bo staan kan met hierdie h wat onder staan uitdeel. En dan bly dorp net 'n minus 1 bo die lyn oor. Daai minus gaan nog daar agterbly. So minus 1 maal met die 1 en onder het die h en die h mekaar weggedeel. So daar is dan wat oorbly. Nadat ek hierdie hele proses gevolg het en éventueel die H weggedeel het. Nou dat die H weggedeel is, kan jy sien ek deel nie meer net met H nie. Hier is daar nog steeds 'n H onder die lyn, maar sou daai H nou na 0 toe neig, gaan hy nog steeds staan X + 0. So ek deel nie met 'n 0 nie. Daar sou ek deel met 'n 0 want daar's net 'n H wat onder lê. Hier is daar meer as net 'n H wat onder lê, so ek mag nou daai limiet gaan toepas. As ek nou daal die limiet gaan toepas, beteken dit ek gaan die limiet laat wegval en die haal laat neig na 0 toe. So ek skryf presies dit wat in die hakkie staan oor behalwe waar daar 'n h was en daar nou 'n 0. En kan jy sien weer eens het my limiet instruksie wat hiervoor gestaan het weggeval. So bo die lyn sit ek met 'n -1. Onder is daar 'n x + 0 wat net 'n x is. Wat gaan x * x wees? x² So hierdie wat ons nou hier uitgewerk het, stel die afgeleide van daardie funksie voor. Stel die afgeleide van daardie funksie voor. So, as jy wil weet wat die helling sal wees van daai hiperbool op enige punt, dan kan jy net daai punt in hierdie formule gaan invervang, want hierdie formule is ons hellingsformule van daai hiperbool en ons noem dit die afgeleide. En wat noem ons die hele proses wat ek hier gedoen het? ek het gedifferensieer maar ek het gedifferensieer vanuit eerste beginsels uit. So as hulle vra vir ons om die afgeleide te bepaal of om te diferensieer vanuit eerste beginsels, gebruik ons hierdie. Diferensieer die funksie vanuit eerste beginsels sê vir ons ons moet hierdie formule gaan gebruik. Hey, dit vra basies vir ons om die helling van 'n raaklyn by enige punt te gaan bereken. Kom ons kyk na nou wat die huiswerk is. En in die Mind Action series in hoofstuk 6 gaan jy oefening 3 doen. En in die Everything Maths boek sukses ook oefening 3. Albei hierdie oefeninge vra van jou om die funksies te gaan diferensieer of die afgeleides te bepaal. En dit is altyd elke keer uit van uit eerste beginsels. So jy weet jy gaan daai vreeslike hele lange limiet formule moet gebruik. Goeie tatkuip dit was nie te erg nie en dat almal daarom lekker by is en jy moet 'n absolute verruklike dag verder hê. Ek sien julle weer môre. Tot sins.